Welkom aan al ons voornemende ouers van 2027. In hierdie video gaan ons stap vir stap verduidelik hoe om die Gauteng Departement van Onderwys se aanlyn registrasieproses te voltooi. Die registrasieproses open die 5de Augustus om 8:00 in die oggend. Neem asseblief kennis dat die stelsel moontlik stadig kan wees wanneer registrasie open, aangesien baie ouers terselfdertyd probeer aanmeld. Indien dit gebeur, behoef u nie bekommerd te wees nie. U kan enige tyd later gedurende die dag weer probeer en u aansoek sal steeds in aanmerking kom. Besoek gerus die webwerf gdeadmissions.gov.za om. Sodra die webblad oopmaak, klik op Register om die proses te begin. 'n Vrywaring sal verskyn. U moet dit deurlees en aanvaar die bepalinge voordat u kan voortgaan. Die stelsel sal nou vra of u 'n ouer of 'n voog is. Kies die toepaslike opsie en dui daarna u burgerskap aan. Indien u 'n Suid-Afrikaanse burger is, kies Suid-Afrika en voer die ID-nommer in soos dit op u ID-dokument verskyn. Op die volgende skerm sal u gevra word om sekere letters van u naam en van in te vul vir verifikasie. Maak seker dat die inligting korrek ingevul word. U kry slegs 3 geleenthede om dit reg te doen. Daarna moet u u kontakbesonderhede invul. Begin met u selfoonnommer en daarna u e-posadres. Volgende, kies u 'n wagwoord. Onthou dat die wagwoord minstens 8 karakters lank moet wees en ten minste 1 hoofletter, kleinletters, 'n syfer en 'n spesiale karakter moet bevat. Nadat die profiel geskep is, aanvaar u die bepalinge en voorwaardes om voort te gaan. U sal nou gevra word om u huisadres in te vul. Tik die adres in soos aangedui en bevestig dat die adres korrek is. Daarna kan u die adres stoor. Indien nodig, kan u ook nou u werkadres invoer. Hierdie stap is belangrik indien u buite die 5 km radius van die skool woon, maar binne die 5 km radius van die skool werk. Die volgende afdeling handel oor die kind se besonderhede. Aanvaar die POPIA vrywaring en voltooi die vereiste inligting wat benodig word. Eerstens wat benodig word is dat u kind se ID-nommer ingevul moet word indien dit beskikbaar is. Voltooi die verifikasie wat u op die skerm sal sien. Daarna sal die stelsel vra in watter provinsie die kind woon, sowel as ander persoonlike besonderhede. Maak seker dat u die korrekte graad kies, naamlik graad 1 of 8 vir die volgende jaar. By die afdeling Language of Learning and Teaching is dit baie belangrik dat u Afrikaans kies om by Laerskool Randhart aansoek te doen. Die stelsel sal ook vra of die kind 'n voorskool bygewoon het. Indien wel, vul die naam en adres van die voorskool in. Ons beweeg nou na die gedeelte waar skole gekies word. Hier sal u een van 5 toelatingskriteria moet kies. Huisadres binne 5 km van die skool, 'n boetie of sussie wat reeds by die skool ingeskryf is, werksadres binne 5 km van die skool, huisadres wat binne 30 km vanaf die skool is, of laastens is dit die huisadres wat buite 30 km vanaf die skool is. Kies die opsie wat van toepassing is op u. Die beskikbare skole sal dan op die skerm verskyn. Gaan deur die skole en kies verseker Laerskool Randhart. As u dan vir graad 8 aansoek doen, kies 'n hoërskool van die keuse. Indien u per ongeluk op 'n Engelse skool gekies het, sal die stelsel u attent maak daarop. Sodra die aansoek suksesvol ingedien is, sal die stelsel 'n waglysnommer, ook bekend as 'n W-nommer, genereer. Skryf hierdie nommer neer en bewaar dit veilig. U sal die nommer benodig wanneer u die dokumente by die skool indien. Die volgende stap is die inligting van u dokumente. Ouers moet hul ID-dokument en bewys van woonadres voorsien. U kan die dokumentasie oplaai deur Upload te druk onder die verskeie afdelings. Of as u wil, kan u ook die dokumentasie by die skool kom inhandig. Vir die leerder moet die geboortesertifikaat en kliniekkaart of immunisasiebewys ingedien word. Indien u met die werkadres aansoek gedoen het, moet bewys van die werkadres ook voorsien word. Alle dokumente moet gesertifiseerde afskrifte wees. Indien u nie die dokumente self kan laat sertifiseer nie, kan u dit na die skool toe bring. Die skool sal u graag help daarmee. U is welkom om die dokumente aanlyn op te laai, maar harde kopieë kan ook by die skool ingehandig word. Sodra alles voltooi is, sal die dashboard aandui dat die aansoek suksesvol geregistreer is. U kan ter enige tyd aanmeld om die status van die aansoek na te gaan. Indien enige dokumentasie ontbreek of reggestel moet word, sal die skool met u kontak maak. Laerskool Randhart help ook graag ouers wat nie toegang tot internet of 'n rekenaar het nie, of wat ondersteuning benodig met die registrasieproses. Baie dankie dat u na hierdie video gekyk het. Ons sien daarna uit om u en u kind by Laerskool Randhart te verwelkom.